weer by die klomp verskeie tekste stil staan. So, maak aantekeninge in jou Bybel of as jy vinnig is, kan jy naslaan en dan kan jy hulle saam met ons lees. Maar kom ons raak vir 'n oomblik stil en ons bid ook so vir die woord. Here, ons sit vanmôre hier en ons is gereed. Here, ons het met die aanbidding begin, toe ons begin sing het, en ons het gesê, Here, maak ons nou stil, want ons wil na u luister, ons wil hoor wat u vir ons sê. En Vader, daarom is ons vanmôre hier, met al ons pyn, al ons seer, al ons sleg, en ons wil vir u sê, Here, hier is ons. Bring die woord, laat die woord in ons gedagtes inbeweeg. Laat het ons hart kom verander. Here, laat ons vandag hier sal uitstap as nuwe mense. Dankie vir die voorreg, Here. Amen. Door die afgelope 2 weke wat ons saam was, het ons om mekaar gesê dat dit gebeur soms in ons spirituele lewe, dat ons sekere goed van God glo, maar wat nie waar is nie. Ons sê ook vir mekaar, dit gebeur dat ons hierdie goed glo, maar partykeer het ons net party van hierdie feite verkeerd. Nou van hierdie jong mense en jonger mense wat vandag hier in die kerk is, ek glo die meeste van julle het al Snow White gekyk. Sneeuwwitjie. Sê dit mos gekyk. Nou daai ou lelike heks gaan staan daar voor die spieël en dan sê sy, mirror, mirror on the wall, who is the fairest of them all? Ek is mos reg as ek so sê. Kom ons kyk na die video. Thou know, my queen. Magic mirror on the wall, who is the fairest one of all? Ons is verkeerd. Wat het sy gesê? Magic mirror on the wall, who's the fairest of them all? So ons het nog die hele tyd verkeerd gehad. Hier is vanmôre 'n moeilike vraag. Waar of vals? Dit voel vir jou, God is besig om jou te straf. Wie het al so gevoel? Wie het al gevoel, God is besig om jou te straf? Ek dink baie van ons wat vanmôre hier in hierdie kerk sit, het al so gevoel. Ons het al daai gevoelens beleef, maar Here, hoekom straf U my? Here, hoekom moet ek deur hierdie goed gaan? En as ek na my eie lewe kyk en ek dink aan hierdie vraag, dan besef ek daar sal baie keer wat ek foute gemaak het, wat ek verkeerde goed gedoen het. Daar is baie keer wat dit vir my gevoel het, God is besig om my te straf. Dis soos God se duim wat hier op jou is en hy druk jou en hy draai jou en jy sê, Here, maar hoekom straf U my? Hoekom gaan ek deur hierdie goed? As ek eerlik met julle moet wees, en ek kyk na my lewe, dan sou God nie verkeerd gewees het, as hy my sou straf nie. Hy sou nie verkeerd gedoen het nie. Ek sou dit verseker verdien het. En ons wat vanmôre hierso sit, ons weet in die lewe, as ons iets doen, is daar nagevolge. Ons doen iets gebeur, en dan verwag ons so half, okay, maar hier gaan nou iets kom. Iets gaan nou gebeur, dis asof ons verwag iets moet gebeur, goed of sleg. Nou om vandag hier te kan preek, gaan ons mooi moet onderskei. Ons gaan mooi moet onderskei tussen 3 goed. Nagevolge, disiplinering of tugtig, en dan straf. Nou kom ons begin net deur te sê, straf is nie nagevolge nie. So wat is nagevolge? Nou ek het die verskriklike ingewikkelde definisie vir julle. So luister mooi. Dit is 'n negatiewe natuurlike ketting van gebeure wat plaasvind as gevolg van ons swak keuses en optrede. Hierdie resultate word nie aan iemand gedoen nie, maar dit is self toegediende wonde wat vooruitspruit uit persoonlike keuses. Hier sit ons vanmôre. En almal van ons het al swak keuses in die lewe gemaak. Ja, ons het al swak besluite gemaak. En die nagevolge van dit was nie lekker gewees nie. En jy gaan nagevolge kry. En dit met almal van ons gebeur. Of jy lief is vir Jesus en of jy nie lief is vir Jesus nie. Niemand van ons is immuun teen die nagevolge nie.
Jy kan 'n groot kind wees van God, groot kind wees van Jesus, jy kan lief wees vir Jesus, maar as jy 'n verkeerde keuse gemaak in jou lewe, gaan jy die slegte nagevolge van dit voel. Galasiërs 6 vers 7 tot 8a, die eerste gedeelte sê, moenie jouself mislei nie, God laat nie met hom spot nie, wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes, wie op 'n akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Nou die stroopseisoen is nou so rukkie terug verby, hier en daar is hier nog mense wat dalk iets op die land het, maar kom ons sê, 'n boer het na 'n spesifieke land toe gegaan, by daai land gestaan en gesê, hierdie jaar wil ek mielies plant op hierdie land. Oestyd het gekom, wat het hy gestroop op daai land? Mielies, natuurlik. Kom ons sê, daai selfde boer het na 'n ander land toe gegaan, en hy het gesê, op hierdie land wil ek sonneblomme plant. Oestyd kom, wat het hy gestroop? Sonneblomme. Jy gaan plant mos nie mielies om sonneblomme te stroop, en sonneblomme om mielies te stroop nie. Kom ek probeer dit vir julle in die alledaagse manier van leef verduidelik. Hier is 'n klompie donuts hier voor. Ek het gehoor, as jy die hele tyd donuts saai, gaan jy dalk 'n boepe en soes op jou einde van die dag. Dit kan gebeur. Maar aan die ander kant het ek ook gehoor, as jy die hele tyd gaan saai daar in die gymnasium, mag jy dalk 'n six-pack kry aan die einde van die dag. Dit hoor ek ook. As jy liefde saai, gaan jy liefde oes. As jy liefde gee, gaan jy liefde terugkry. Maar ons sien ook, jy kan nie dit gee wat jy nog nie het nie. So ek kan nie liefde gee as ek nog nie liefde ontvang het nie. Maar hier is die wonderlike ding, vriende. Die woord kom sê vir ons, God het ons eerste lief gehad. En juist omdat God ons eerste lief gehad het, kan ons ook liefde gee. En dis nagevolge. Nagevolge is, jy gaan dit kry wat jy saai. So wat jy saai, dit gaan jy terugkry. Nou die volgende punt waarby ons gaan stilstaan is disiplinering of tuchtig. Nou hier is ook 'n moeilike definisie. Hoor wat sê dit. 'N regstellende aksie wat gedoen word om die negatiewe gedrag van die oortreder te verander. Dit word gedoen tot voordeel van die oortreder eerder as vir die slagoffer. Nou ek weet nie van julle nie, maar my ouers het my gedissiplineer. My ma sal vandag nog vir my sê, jy is nie te oud vir 'n pak sla nie. So sy het nog steeds daai hier binne in haar om my te dissiplineer. En ek weet nie of julle al die woorde gehoor het nie, hierdie maak vir my seerder as wat dit vir jou gaan maak. Maar dis 'n leuen. Dis 'n leuen. My boude het seer gekry. Nie my ma se hand of die plak of dit waarmee sy my gedissiplineer het nie. My boude het seer gekry. Maar aan die ander kant ook, nou dat ek 'n ouer is, verstaan ek ook tog iets van dit. Dis nie lekker om met jou kinders te raas nie. Dis nie lekker om hulle tereg te stel, om hulle te sê, maar julle is besig om verkeerd te doen nie. En ja, dit is so. Dit is slegter nog steeds vir die kind, as wat dit vir die ouer is. Nou, Hebreërs 12 vers 5 tot 6 sê, julle het ook vergeet van die aanmoediging, wat tot julle as kinders van God gerig word. My kind, moet dit nie gering ag, as die Here jou tig nie, en moenie mismoedig word, as hy jou tereg wys nie. Want die Here tig hom, wat hy lief het. En dan gaan ons na Hebreërs 12 vers 11 toe. Wanneer ons getug word, lyk die tug op daardie oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lewer dit egter vir die wat daardeur gevorm is, 'n goeie vrug. Vrede, omdat hulle gehoorsaam is aan die wil van God. Nou al was dit op daai stadium nie vir jou lekker gewees nie. Om eerlik te wees, ek is dankbaar, my ouers het my daai tyd gehelp. Ek is dankbaar, my ouers het op daai stadium van my lewe vir my gesê, dit wat jy doen is verkeerd of verander. Ek is dankbaar vir daai stadium van my lewe, dat dit dalk 'n plakkie was wat die bout getref het. Want wat het gebeur? So het hulle my gehelp om weer op 'n ander pad te kom.
So het hulle my gehelp in daai situasie van my lewe om weg te beweeg van dit af. Kom ek vra hierdie vraag. Wie van julle ken mense wat 'n bietjie dissiplinering nodig het? Wat 'n bietjie dissipline kort of getugtig moet word? Nou, ek wil nie vandag vir julle die verskillende forme van dissipline kom verduidelik nie. Dit mag dalk net sekere mense ontstel. Maar hier is wat ek wil hê julle moet sien. As God ons tugtig, probeer hy eintlik ons op die regte pad kry. As God ons tugtig, probeer hy dit waarmee ons besig is, wil hy ons wegvat van dit af. Nou ek gaan nie in checkers iemand anderster se kind dissipline leer en dissiplineer nie. Nee, ek doen dit met die mense vir wie ek lief is. Ek doen dit met die mense wat deel is van my gesin. So wanneer jy God se tug ervaar, is dit ook 'n herinnering dat jy deel is van God se familie. Jy is deel van sy familie. En hier is die realiteit, vriende. God gaan daai swart kolle, daai slegte plekke in jou lewe, God gaan dit vir jou uitwys. Hoekom? Want God wil hê jy moet dit regstel. God wil hê jy moet dit verander. Maar dis nie waar vandag se preek gaan nie. Vandag se preek gaan nie oor nagevolge nie. Vandag se preek gaan nie oor dissiplinering of tugtig nie. Vandag se preek gaan oor straf. Nou hier is 'n definisie van straf. Straf is 'n aksie wat gedoen word om die oortreder te straf vir dit wat hy of sy gedoen het. Dit word gedoen tot voordeel van die slagoffer eerder as vir die oortreder. Nou wanneer ek hier praat van straf, praat ek nie van jou wat net 'n slegte dag beleef het nie. Ek praat hierso van daai ewige gevolge, daai ewige rekening van sondes wat ons gedoen word, wat betaal moet word. En iemand gaan dit vir ons moet betaal. Iemand gaan daai rekening vir ons moet kom skoonmaak. Wanneer ons hier kyk na straf, dan sien ons, dit word gedoen tot voordeel van die slagoffer. Maar wanneer ons sonde doen, wanneer ons verkeerd leef, gebeur dit nie tot voordeel van God nie. Dit is sleg vir God. En ja, dit maak sin dat mense moet betaal vir iets as hulle verkeerd gedoen het. Dit maak veral vir ons sin wanneer ons die slagoffer is. Maar wanneer ons die oortreder is, dan maak dit nie altyd lekker vir ons sin nie. As iemand lelik was met ons, of as iemand verkeerd was teenoor ons, dan soek ons reg en geregtigheid. Maar as ons die oortreder was, as ons lelik was met iemand anderster, dan, of ons het verkeerd gedoen teenoor iemand anders, dan soek ons genade. Maar ek wil hê julle moet die volgende reis saam met my vat. Ons sien Jesus is in die bovertrek die donderdag aand. Hy het saam met sy disippels nou net klaar sy laaste maaltyd hier op die aarde geëet. En ons sien hy het hulle voete gewas en nou beweeg hulle af na die tuin van Getsemane. Toe hulle onder in die tuin van Getsemane kom, het God vir of het Jesus vir hulle eenkant gelos sy disippels en hy het 'n eentjie verder gegaan en hy het gaan bid. Nou kom ons kyk wat het hy gebid. Matteus 26 vers 39. Hy het 'n eentjie verder gegaan en daar gekniel met die gesig teen die grond en gebid. My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. En ons sien Jesus kom en hy bid hierdie gebed 3 keer. Jesus word so oorweldig terwyl hy daar besig is om te bid, dat hy letterlik begin bloed sweet. En hy kom pleit by God en hy vra vir hom, Vader, as dit U wil is, vat asseblief hierdie beker van my af weg. Nou wat is hierdie beker waarvan ons hier praat? Ek weet nie of julle kon onthou nie, laas jaar met Palm Sondag het ek gepreek oor die 4 bekers wat Jesus, of het ons hier 2 tafels gehad en daar was 'n paar bekers gewees. Ons het vir mekaar gesê, Jesus het van die eerste beker gedrink. Ons het gesê, Jesus het van die tweede beker gedrink. Jesus het van die derde beker gedrink. Maar ons het gesê, Jesus gaan nie van die vierde beker drink, totdat hy by ons weer is nie. Maar weet julle wat? Daar was 'n 5de beker gewees. En daardie 5de beker is die een van God se toorn.
Was jy al so kwaad gewees, dat jy half jou hele lyf wys hoe kwaad jy is? Jy kom op 'n plek en jy sien hoe die verkeerde goed hier gebeur, jy sien hoe die sleg hier gebeur, en jy so kwaad. Jou hele lyf wys jy is kwaad. Jy sê, dit kan nie so wees nie. Iets moet hier gebeur, iets moet aan hierdie goed gedoen word. Nou as jy dit al beleef het, dink het jy iets beleef van God se toren. Jy het iets beleef van hoe God ook gevoel het, dit wat God ervaar. En ek dink dis heel moontlik hoe God die heeltyd voel, as hy na ons, sy kinders, kyk. En ons is die heeltyd besig om die verkeerde goed te doen. En ons is die heeltyd besig om die slegte paaie te loop. Ek dink dis hoe God voel. Hy's kwaad. Dan kyk ons na die vyfde beker. En hier is die prentjie wat ek kry. God wat kom. En alles wat die mensdom gedoen het, kom hy. En hy kom druk dit uit in hierdie vyfde beker in. En dis hierdie beker wat Jesus sê. Vader, as dit u wil is, sal u nie laat hierdie beker verby my gaan nie asseblief. Maar net as dit u wil is. Ons sien hierdie twee dele van God. Aan die een kant sien ons God is heilig. En ons sien God is wonderlik. En ons weet aan hierdie kant waar God heilig en wonderlik is, daar is nie plek vir sonde nie. Maar dan kyk ons na die ander kant. En hierdie kant sien ons God is goed en God is wonderlik. Nou kom ek probeer hierdie twee dele vir julle verduidelik. Daar was eendag 'n 16-jarige seun gewees en hy, of toe hy 16 word, bederf sy pa hom met 'n korwet. Lekker kar. En hierdie 16-jarige klim in die kar en hy doen wat enige 16-jarige sal doen. Hy kyk hoeveel ratte het daai kar van hom, soos wat hy daar deur die dorp ry. En die spoed raak al hoe meer en het gaan al vinniger. En hy is oor 'n stopstraat en hy is oor 'n rooi lig. En hier begin die polisie agterkom, maar hier is 'n man wat hier rondry en wat baie onverskillig is. So hulle begin agter hom aanry. Maar julle moet onthou, hy het 'n korwet. Hy het 'n korwet, so polisie gaan hom nie maklik vang nie. En dit gaan al vinniger. En al hoe meer vleg hy deur die verkeer, al hoe meer ry hy net soos wat hy wil ry. Op 'n stadium is daar nog polisie wat by is en hulle jaag hom tot op die punt waar hulle hom dan gestop kry. Dadelik arresteer hulle hom, vat hom polisiestasie toe, begin die goed prosesseer en omdat dit so groot oortreding is, kry hulle reg dat hy sommer dadelik daardie dag nog in die hof is. Die middag sit hulle in die hof, die hoof van die polisie is daar, klomp van sy beamptes is saam met hom daar. Die een staan op en sê, almal moet staan en hier kom die regter ingestap. Die regter gaan sit en hy sit sy naambordjie daar neer. En hier tel hulle iets op. Die regter se van en hierdie jong seun se van is presies dieselfde. En almal sit in afwagting om te kyk wat nou gaan gebeur. En ja, vriende, daai 16-jarige se seun, of die 16-jarige seun, sy pa was die regter gewees. Hy was 'n baie goeie regter gewees. Maar aan die ander kant was hy ook 'n baie goeie pa gewees. Hy was lief vir sy kind. Hy was lief vir sy seun. En die regter sit daar en hy dink, ek kan nie net al hierdie goed onder die tafel gaan invee nie. Daar is 'n wet. Hier is 'n lys van oortredings. Kyk wat het hierdie kind als gedoen. So aan die een kant wil hy 'n regter, 'n goeie regter wees. Maar dan kyk hy na sy seun en hy sê, maar ek wil vir jou 'n goeie pa ook wees. En so begin hierdie regter deur hierdie lys te lees. Hy lees elke oortreding wat hierdie jong man, hierdie jong seun gedoen het. En na elke oortreding gaan hy en hy sit 'n randwaarde agter dit. So vat hy hom deur die lys. Almal se oë rek. Niemand se oë rek groter as hierdie jong man se oë wat daar sit nie. Toe die pa klaar is met die lys, was dit 'n reuse boete gewees. Nog die grootste wat daai hof gesien het. Hy het klaar sy uitspraak gemaak, hy het sy toga uitgetrek, langs sy seun gaan staan, sy chequeboek uitgehaal, die boete betaal. Hy was 'n goeie pa gewees. En dis presies wat God gedoen het, vriende. Hy het sy grootheid vir ons kom wys aan die kant,
maar hy het ook sy goedheid aan hierdie kant vir ons kom wys. En ek gaan dit nou vir julle kom verduidelik aan die hand van donuts. Dwayne, sal jy vir my gou vorentoe kom asseblief? Terwyl ons vir hom wag, so ver soos wat die draad my toelaat, gaan ek probeer om donuts te gee. Jammer vir julle in die saal, ek gaan nou nie by julle kan bykom vandag nie. Kom staan vir ons hier lekker voor op die verhoog, asseblief, Dwayne. Tannie Letty, soek tannie 'n donut. Dit sal lekker wees, nee. Tannie verdien hom eintlik nie vanmôre nie. Verdien tannie hom nie. Maar weet tannie, tannie het die moeite gedoen. Tannie se hare geblaas, make-up aangesit, mooi aangetrek. Al verdien tannie dit nie. Vat daar vir tannie 'n halwe donut. Maar wag. Hier's die deal. Vir tannie om hierdie donut te kry, moet iemand iets betaal. Maar gelukkig is dit tannie se gelukkige dag. Ek het wou dwy nie voor. So, vat vir tannie halwe donut. Assai. Nou moet jy vir ons 10 burpees doen. Assai, laat jy begin, Dwayne. Kom, ons gaan hierdie kant toe. Henrique, soek jy 'n donut? Soek jy 'n donut? Ek weet jy wil nie een hê nie. Maar weet jy wat? Ek het klaar iemand wat vir hom betaal het. Sal wil jy hom nie hê nie, vat hom nog steeds. Iemand het klaar vir hom betaal. Dis 'n plesier. Nog 10 asseblief. Dankie. Wie soek nog 'n donut? Ah. Kom kry vir jou een hierson Nicola. Kom kry vir jou een. Dis jou gelukkige dag. Jy kan die een kry met die room. Daar sy, vat hom vir jou. Daar is nog 20, Dwayne. Hier is nog 'n halwe donut hier op. Ag, weet jy wat, Steven, kom kry vir jou ook 'n halwe donut. Kry daar vir daai halwe ene. Daar sy. Nou, dis nog 10. Het jy later 20 klaar? Ja, kap hulle. Hy draf elke middag verby my. En hier is 'n span poging, Dwayne. Go. Ek sal die preekwerk doen. Jy kan vir ons die burpees doen. Op wat staan hy nou? Hy moet nog hoeveel doen, dink julle? Nee, hy gaan nog aan. Gaan nog aan. Dis wat gebeur wanneer ons sonde doen en die prys vir hierdie sonde moet betaal word. Jy het nog so 5 oor. Romeine 6 vers 23. Die loon wat die sonde gee, is die dood. Die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Nou kom ons kyk hier na die teenoorgesteldes. Teenoorgestelde van loon is genadegawe. Die teenoorgestelde van sonde is God. Die teenoorgestelde van die dood is die ewige lewe in Jesus Christus. Dis soos hierdie twee kante wat ons hier het. Aan die een kant sien ons die dood, ons sien die loon, ons sien die sonde. Dis hierdie kant van die kloof. As ons na die kant toe van die kloof gaan, sien ons hierdie kant is ewige lewe in Christus. Ons sien God aan hierdie kant. Ons sien genadegawes. Nou hierdie kant is die kant wat niks donuts het nie. Dis die lewe sonder donuts. Maar ons wil graag in hierdie lewe inkom wat die donuts het. Nou hoe moet ons oorbeweeg van hierdie kant van die kloof na die kant toe, na die land wat donuts het. Ons het iemand wat die prys daarvoor moet betaal. Ek dink jy skuld my nog 5. Kom maar gaan. Ek weet, baie keer dink julle, God doen nou met julle wat ek met Dwayne doen. Ek straf hom.
En dit voel vir ons so. Ons vra die vraag, Here, hoekom straf ons? Hoekom straf jy ons? Maar God straf jou nie. Nee. In plaas van jou, het God vir Jesus die straf laat dra. Toe jy die ewige lewe gekry het, is dit nie as gevolg van jou oulikheid en jou sweet wat jy gewerk het vir dit nie. Toe jy die ewige lewe gekry het, is dit as gevolg van dit wat Jesus Christus vir jou gedoen het. Hy het die prys vir jou betaal. Vir almal van julle wat ek nou donuts gegee het, ek het geweet julle is nie burpee mense nie. Tannie Letty, as ek vir Tannie gesê, Tannie, doen gou vir ons 10 burpees om 'n donut te kry, wat sou Tannie gedoen het? Tannie sê, ag man, gaan blaas doppies, hou jou donut vir jouself. Nee? Dis mos hoe ons is. Dan sê ons eerder gesê, nee wat, vat dit. Maar 1 Tessalonisense 5 vers 9 sê, God het ons toch nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Dwayne het die donuts vir julle betaal, net soos Jesus die straf vir ons betaal het. Of jy dit nou wil hê, of nie, hy het klaar die prys vir jou betaal. Ons sal baie keer kerk toe kom en jy sal hier in die kerk sit en jy sal woorde hoor soos 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. En die uitnodiging sal oor jou pad kom, waar jy sal hoor, maar gee jou lewe vir die Here. Is dit nie dalk nou die kans om vir die Here te sê, hier is ek nie, Here. Ek wil my alles vir u gee nie. Maar vir een of ander rede, bly jy sê nee. Daai uitnodiging kom, maar jy stoot daai uitnodiging een kant toe. Ek wil vanmôre vir jou sê, die prys is klaar betaal. God het dit hier een kant toe gesit. Dit staan reg, dit staan gereed. Die prys is klaar vir jou betaal. Dis hoe groot God se liefde is vir jou. 1 Petrus 2 vers 24. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan 'n kruis gedra. Daardeur is ons vir die sonde dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Toe hy net die sonde gevoel van julle wat die donuts wou hê. En julle het hom jammer gekry. Ek was reg geweest om vir hom nog 50 te gee. Maar julle het hom jammer gekry. Het ons Jesus jammer gekry. Met ons alledaagse lewe, hierdie goed wat ons doen, dink ons een oomblik aan wat dit aan God doen. Dink ons een oomblik aan wat dit aan Jesus gedoen het. Besef julle, wat het Jesus vir ons gedoen? En as jy vandag hier sit en jy besef, wat het Jesus vir jou gedoen, dan het jy rede om in hierdie kerk te kan sit en te kan glimlag. Want jy weet, Jesus het al jou sondes weggevat. Hy het die prys vir jou betaal. Jesus gaan hang aan 'n kruis. Hy drink van daai vyfde beker. Daai beker van God se toorn. En hy drink van daai beker. En ons sien hy sterf aan die kruis. En wat kry hy vir die prys wat hy betaal het? Hy kry 'n plek aan die regterkant van die Vader, op die troon. Wat was Jesus se laaste woorde aan die kruis gewees? Dit is volbring. Dit is klaar. Die prys is betaal. As jy die ewige lewe wil hê, kan jy dit vandag gratis en verniet kry. Want Jesus het die prys vir jou betaal. Ons gaan nou die nagmaal gebruik. Ons gaan terugdink aan dit wat Jesus vir ons gedoen het. En jy kry vandag die geleentheid om jouself weer vir God te gee. Jy kry vandag die uitnodiging wat oor jou pad kom om jou alles vir hom te gee. En jy sit dalk hier en jy sê, maar ek is 'n Christen. Is jy 'n wedergebore Christen? Het die Heilige Gees jou al van binne af
kom vernuwe. Dis maklik om Christene te wees van buite en mooi te lyk. Maar hierdie Heilige Gees jou al van binne af kom verander. Laat jy soos 'n fontein kan wees wat oorspoel. En daar oral waar jy loop, mense verander. Jy het vandag die geleentheid om in 'n verhouding in te stap met God. Die Here straf my. Dit voel of die Here my straf. Waar of vals? Vals. God straf jou nie. Jesus Christus het die straf namens jou gedra. Want so lief het God die wêreld gehaat, dat hy sy enigste seun nie gespaar het nie, maar hom aan 'n kruis laat hang het, en laat sterf het. Hy het al die straf namens jou gedra. Jesus het al die straf namens jou gedra, sodat ons nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe kan kry. So raak vir 'n oomblik stil. Dink aan jou lewe. En stap in daai verhouding in saam met Jesus. En gee geleentheid waar ons kan stil raak. Amen. Met die nagmaal kry ons die geleentheid en die voorreg om saam te eet. Ons kry die geleentheid en die voorreg om saam met God aan die tafel te sit. Ons kry die geleentheid om 'n stukkie brood te vat en 'n slukkie wyn. En ons het die voorreg om saam met God te eet. Jy kan vandag aan die tafel sit, nie oor jou waarde of jou status nie, nie oor jou geld of jou besittings nie, nie oor prestasies of ideale of goeie werke nie. Jy kan vandag aan hierdie tafel sit, omdat God uitgereik het na jou toe. Maar wanneer ons aan hierdie tafel kom sit, met watse hart gaan ons hier kom sit? Sit ons hier met 'n hart wat werklik voluit klop vir God? Of is die wêreldse dinge besig om ons hart een kant toe te trek? Wanneer ons hier aan hierdie tafel sit, het jou hart dalk 'n gevange geword van jou werk, jou tyd, jou inkomste, jou eiendom, jou aansien, jou kennis, jou voorkoms, jou gesondheid, jou begeertes, jou volk, jou toekoms, jou veiligheid. Van wat is jou hart 'n gevangene? Of sit jy vanmôre hier met 'n oop hart? Is God nog 'n faktor vir jou? Verwag jy nog iets van God? Ek wil vanmôre vir jou sê, God is nie skaam om jou saam met hom aan hierdie tafel te hê nie. En daarom nooi ek elkeen van julle uit om vanmôre saam met my ook aan hierdie herinneringsmaaltyd te dink. Terug te dink aan dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Terug te dink aan hoe lief God vir jou was, dat hy sy enigste seun aan 'n kruis laat sterf het, sodat daar weer 'n brug gebou kan word tussen ons en hom. Wanneer ons hierdie brood vat, sien ons Jesus het die brood gebreek en Jesus het dit uitgedeel
En hy het gesê, hierdie is my lichaam. Neem dit, eet dit. En dink aan my lichaam wat vir jou gebreek is. My lichaam wat vir jou geslaan is. En wanneer jy daaraan dink en wanneer jy dit eet, doen dit tot 'n volkome versoening van al jou sondes. Met die vyfde beker in gedagte, Jesus die aand voor hy gekruisig is, besef wat wag vir hom. Hy het geweet waardeur hy gaan, en waardeur hy gaan. Dit het hom so erg gevang, dat hy begin bloed sweet het, letterlik bloed gesweet het. En so het hy daar gesit, saam met sy disippels, en hy het gesê, neem hierdie wyn, drink dit, En wanneer jy wyn drink, weet, dit is my bloed wat vir jou gevloei het, sodat jou sondes volkome vergewe kan word. Neem dit, drink dit, en dank die Here dat hy jou sondes vir jou kom vergewe het. Daar waar jy sit, maak jy oë toe en sê die volgende saam met my hardop op. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun, ons Here, want ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Here, dankie dat ons kan terugdink aan dit wat U vir ons gedoen het. Dankie dat ons vanmôre kan besef, Here, dat U straf ons nie. Dankie dat ons kan weet dat Jesus het die straf namens ons gedra. En Vader, daarom wil ons vandag met nuwe moed, nuwe krag en nuwe ywer hier uitstap. Want ons weet, ons is vry. O Heilige Gees, ek weet, U is vanmôre hier teenwoordig. En ek weet, U is hier en het hier in mense in beweeg vanmôre. O Gees, help ons om die pad te kyk, die pad te sien wat ons moet loop. Vader, dankie dat U na ons gekyk het. Met ons vlekke, met ons kolle, met ons ketangs, en laat U sê, ek het jou so lief, ek sal my seun gee, om namens jou die straf te dra. Jesus, dankie dat U deur al die pyn en die seer gegaan het. Dankie dat U al die bespottings en al die sleg wat na U kant toe gegooi is, verduur het, sodat ons vandag hier kan sit met die vooruitsig van lewe, met die vooruitsig van ewige lewe. Ons sê vir U dankie, o Heer. En ons bid dit in die wonderlike naam van ons verlosser en ons saligmaker, Jesus Christus. Amen.